Die vraag is, wat onderskei die top 1% skaapboere van die res? As jy 'n boer is wat vroeg in die oggend wakker word, uitgeput van die vorige dag se werk, maar jy druk maar deur want die plaas gaan nie homself bestuur nie. Jy sluk jou ontbyt heel in want daar's nie tyd nie. Jy moet gou die skape nagaan om te kyk vir tekens van siektes of beserings. Jy is bekommerd oor die verliese van vee. Die jakkalse is besig om jou bankrot te vreet. Jy wonder of daar genoeg veiding gaan wees om die seisoen deur te kom. Jy kyk na die weer. Jy wonder hoe lank die droogte nog gaan aanhou. Gaan dit ooit weer reën? Jy wonder oor jou finansies met groeiende angs. Jy wonder of jou boerdery nog 'n maand gaan oorleef. Na die middag bel jy gou 'n paar verskaffers, onderhandel vir laer pryse op voer of heininge of veemedisyne. Jy weet jy het maar min onderhandelingsmag as 'n kleiner boer. Dan kyk jy gou na 'n paar YouTube-video's om te lees of lees op boerderyforums vir raad, net om te besef, daar's teenstrydige inligting en jy weet nie wat om te glo nie. Jy voel oorweldig deur die hoeveelheid take wat ophoop. Jy wonder hoe gaan jy ooit jou tyd gebalanseer kry tussen boekhouding, kuddebestuur, bemarking en al die onderhoud wat jy nog moet doen. Dan blaai jy gou deur jou sosiale media net om te sien hoe ervare boere spog met hulle rekordpryse op hul mees onlangse veiling. Jy wonder hoe kry hulle dit reg. Vanaand kom sit jy doodmoeg om gou die boeke te balanseer. Jy sien die uitgawes styg vinniger as inkomste. En jy wonder of jy ooit gelyk gaan breek. Jy staar na jou bankstate en jy wonder of dit die regte keuse was om te kom boer. Moes jy nie maar eers vir jou 'n stabiele werk gekry het nie. Jy sien die bekommernis op jou familie se gesigte. Jy voel skuldig omdat jy nie genoeg tyd spandeer saam met jou vrou en kinders nie. Die druk neem toe om te bewys dat jy die boerdery kan laat werk. Dan hoor jy by jou buurman van nog 'n boer in die omgewing wat bankrot is. Jy vrees dat jou boerdery die volgende een gaan wees. Maar jy voel 'n diep verbintenis met die familiegrond. Jy is trots op die kudde wat jy opgebou het. Jy wil baie graag die boerdery nalat vir jou kinders, maar jy twyfel of jy het wat nodig is om 'n sukses te behaal. As dit jy is, dan is jy op die regte plek. Jy help skaapboere om van finansiële onsekerheid en oneffektiewe bestuur in hulle skaapboerdery te beweeg na die vestiging van 'n winsgewende, goed bestuurde, volhoubare besigheid wat hulle met selfvertroue en trots aan toekomstige geslagte kan oordra. Dit verseker hulle familie se nalatenskap, dit bied persoonlike bevrediging en dit help boere om welvaart te skep binne hulle gemeenskappe. In hierdie video gaan ek vir jou 'n kort oorsig gee van die handleiding wat ek geskryf het om boere soos jy te help. As jy graag die handleiding wil bekom, tik net handleiding in die opmerkings en ek sal vir jou die skakel stuur van waar jy dit kan kry. Hier is 'n kort oorsig van wat jy te wagte kan wees in hierdie handleiding. Die 3 pilare van winsgewende skaapboerdery. Hierdie is 'n stap-vir-stap handleiding wat ontwerp is om jou skaapboerdery van 'n finansiële stryd om oorlewing na 'n winsgewende, volhoubare besigheid te verander. As jy moeg is vir lang ure, stygende koste en onsekerheid oor jou plaas se toekoms, is hierdie handleiding jou padkaart na sukses. Hoekom hierdie handleiding belangrik is? Die meeste beginner skaapboere staar ernstige finansiële en operasionele uitdagings in die gesig. Volgens bedryfsdata misluk tot 93% van beginnerboere binne hulle eerste 5 jaar. Die rede is swak finansiële bestuur, ondoeltreffende boerderypraktyke en verouderde strategieë wat nie in vandag se ekonomiese klimaat werk nie. Maar die waarheid is, skaapboerdery kan baie winsgewend wees wanneer dit met die regte strategieë, stelsels en ingesteldheid benader word. Hierdie handleiding is gebaseer op praktiese navorsingsondersteunende beginsels wat boere help om winsgewendheid te verhoog, doeltreffendheid te verbeter en hulle bedrywighede volhoubaar uit te brei. Nou, in hierdie handleiding kyk ons na die 3 pilare van suksesvolle skaapboerdery. Die eerste pilaar is besigheid en mense, die tweede pilaar is natuurlike hulpbronne en die derde pilaar is skaapproduksie en bestuur. Nou vir wie is hierdie handleiding bedoel? Dit is vir jong beginnerskaapboere wat sukkel om wins te maak. Dit is vir boere wat 12 ure plus per dag werk, maar skaars kop bo water kan hou. Dit is vir die boere wat oorweldig word deur teenstrydige advies en op soek is na duidelike riglyne. Dit is vir iemand wat bang is om 'n familieplaas te verloor weens finansiële druk. Wat is die koste implikasies as jy hierdie inligting ignoreer?
As jy nie jou plaas se finansiële gesondheid beheer nie, het dit ernstige gevolge. So stygende voer en bedryfskoste sal aanhou om jou winste op te vreet. 'n Gebrek aan 'n duidelike stelsel hou jou in oorlewingsrad in plaas van groeirad. Sonder behoorlike finansiële monitering loop jy die risiko om uit geld te hardloop, een van die grootste redes waarom beginnerboere misluk. Hierdie handleiding wys jou presies hoe om hierdie probleme op te los en bied jou die bloudruk om jou plaas winsgewend, veerkragtig en volhoubaar vir die toekomstige geslagte te maak. Kom ons begin. Die eerste deel waarna ons gaan kyk is besigheid en mense. In die eerste hoofstuk gaan dit oor dink soos 'n top 1% skaapboer. Die meeste beginners skaapboere fokus op harde werk, lang ure, fisiese arbeid en daaglikse blus van brande. Maar die verskil tussen sukkelende boere en die top 1% winsgewende skaapboere lê nie in hoe hard hulle werk nie, maar in hoe hulle dink en bestuur. Waarom ingesteldheid sukses bepaal? Wat is die sleutelkopskuiwe van die top 1% boere? Hulle sien 'n plaas as 'n besigheid, nie as 'n werk nie. Hulle werk aan boerdery nie in dit nie. Hulle sien uitdagings as geleenthede om te groei. Hulle meet alles. Van werker na besigheidseienaar ontsnap die tegnikus lokval. Nou wat is die tegnikus lokval? Dit is die nommer 1 rede hoekom boere vasgevang bly. Dis iemand wat lang ure werk, maar nooit werklik vooruit gaan nie. Hulle probeer alles self doen. Hulle glo dat niemand die goed beter as hulle kan doen nie. Hulle bly op die korttermyn gefokus. Ons gaan kyk hoe jy hierdie tegnikus lokval kan ontsnap. Dan gaan ons kyk na algemene persepsies wat boere terughou en hoe om dit te oorkom. Soos byvoorbeeld die persepsie, ek moet net harder werk, of ek kan nie my inkomste verhoog nie, of ek moet alles self doen. Wat is die kopskuif wat lei tot winsgewendheid? Dan in hoofstuk 2 kyk ons na die skep van 'n strategiese besigheidsplan, hoe om duidelike besigheidsdoelwitte vas te stel, hoe bepaal jy jou langtermynvisie 5 tot 10 jaar, hoe doen jy jou korttermyn uitvoering die eerste 1 tot 3 jaar. In afdeling 2 gaan ek kyk na verstaan jou syfers, rekordering vir winsgewendheid, hoe bereken jy jou wins per kilogram vleis of per kilogram wol, hoe bereken jy jou koste van produksie, hoe stel jy jou gelykbreekprys vas. Dan is daar in afdeling 3 bedryfsmaatstawwe om jou sukses teen mededingers te meet. Vergelyk jou koste van produksie met bedryfsgemiddeldes. Vergelyk jou boerdery met die beste. In kort, jou strategiese plan vir winsgewendheid. Daar gaan jy uitdagings hê wat jy moet voltooi. Soos byvoorbeeld die stel van 'n 5 jaar visie, hoe om jou monitor jou wins per kilogram, vergelyk jou boerdery met die beste. Dan in hoofstuk 3 gaan ons kyk na hoe bemeester jy jou boerdery se finansies. Dan die ontleding van koste van produksie, 'n stap vir stap berekening. Bepaal jou totale koste. Stap 2 is bereken jou koste per kilogram vleis, wol. Stap 3 is verlaag jou koste van produksie om wins te verhoog. Dan in afdeling 2 gaan ons kyk na die winsvreters, die 5 grootste finansiële foute wat boere maak. Ignoreer van koste, verkoop van teen die prys, swak veiding en voerbestuur, geen kontantvloei nie, onderskat skaapgenetika. Afdeling 3, slim begroting en kontantvloei bestuur, hulpmiddels en voorbeelde. Stap 2, verbeter kontantvloei met slim beplanning. In kort, jou plan vir suksesvolle finansiële bestuur. Hier gaan jy dan 'n 3-stap aksieplan hê wat jy moet uitvoer om hierdie hoofstuk in die praktyk toe te pas. Dan in hoofstuk 4 gaan ons kyk na hoe die bou van 'n veerkragtige en skaalbare skaapbesigheid. Afdeling 1 is hoe om jou stelsels te bou vir jou boerdery, soos byvoorbeeld die identifiseer van herhaalbare take en om 'n stelsel te bou. Die skep van standaard bedryfsprosedures, outomatiseer en gebruik tegnologie waar moontlik, en dan hoe om effektief te delegeer, aanstel en bestuur van werkers op die regte manier, identifiseer waar jy hulp nodig het, opleiding en delegering van take op die regte manier,
Afdeling 3 is risikobestuursplan, beskerm jou plaas teen pryskommelings, droogtes en siekte. Berei voor vir pryskommelings, bou droogte, ekstreme weerbestandige strategieë, voorkomend bestuur, siekte uitbrake. In kort, jou plan vir 'n veerkragtige skaalbare plaas. Hier het jy weer 'n 3-stap aksieplan wat jy moet implementeer om hierdie hoofstuk in prakties toe te pas. Dan hoofstuk 5 is bemarking en verkope van skaapproduksie vir maksimum wins. Hoe om jou skaapbesigheid te onderskei deur 'n handelsmerk en prysbepalings. Identifiseer die unieke verkoopsposisie. Stel die regte pryse direk aan verbruiker versus tradisionele markte, die voor- en nadele daarvan. Verkoop deur tradisionele markte direk aan verbruikers verkoop. Watter model moet jy kies? Hoe om 'n werkbare bemarkingsplan te skep, stap vir stap plan. Bou jou handelsmerk storie, stel 'n aanlyn teenwoordigheid op, gebruik plaaslike en aanlyn bemarkingsstrategieë en dan weer in kort jou bemarkings- en verkoopsplan. Dan is daar 'n 3-stap aksieplan, hoe jy jou plaas kan onderskei, hoe om die regte strategieë te kies ensovoorts. En dan hoofstuk 6 kyk ons na boerdery oorname en erfenisbeplanning. Hoekom die meeste boere nie hulle besigheid kan oordra nie. Hoe om die boerdery na die volgende generasie oor te dra en dan regs en finansiële oorwegings vir gladde oorgang. En dan het jy weer 'n oordragsplan of erfenisplan. Daar is 'n 3-stap aksieplan wat jy moet gaan uitvoer om hierdie probleme aan te spreek. So dit is wat deel 1 aan betref van die besigheid en sy mense. Nou as jy hierdie handleiding wil hê, dan kan jy net in die opmerkings skryf net daar handleiding en ek sal terugkom na jou toe met 'n skakel waar jy hierdie handleiding kan kry. In deel 2 kyk ons na die bestuur van natuurlike hulpbronne en tegnologie, grond- en weidingsoptimalisering vir winsgewendheid, hoe om jou weidingsgehalte te evalueer en te verbeter. Ons kyk hier na waterbestuurstrategieë vir maksimum doeltreffendheid, soos byvoorbeeld die optimalisering van waterberging en verspreiding. Weer in kort jou grond- en wateroptimaliseringsplan. Daar is 'n 3-stap aksieplan wat jy kan gaan uitvoer. Hoofstuk 8 kyk ons na die herlewingsboerderypraktyke vir volhoubare sukses. Hoe om produktiwiteit en omgewingsverantwoordelikhede te balanseer. Ons gaan kyk na gebruikskape vir herlewingspraktyke, verminder chemiese insette, verbeter ekosisteemwerking. Afdeling 2 hierso, hoe om voerkoste te verminder en dieregesondheid te handhaaf, so byvoorbeeld die maksimeer van weidingseffektiwiteit om voerkoste te sny, die gebruik van voedingspraktyke om weidings in plaas van graan, verminder afhanklikheid van gekoopte aanvullings ensovoorts. Dan weer in kort, daar's jou herlewingsboerderyplan, 'n 3-stap aksieplan wat jy kan gaan implementeer. Dan in hoofstuk 9 kyk ons na tegnologie en innovasie in skaapboerdery, die nuutste tegnologieë wat skaapboerdery verander, soos byvoorbeeld GPS halsbande, outomatiese waterstelsels, RFID tags, drones, outomatiese weidingstelsels, hoe jy dit gebruik om dit integreer in jou boerdery. Dan in afdeling 2 kyk ons hoe om data en presisie boerdery te gebruik om winsgewendheid te verbeter, monitor koste per skaap en vermorsing, gebruik presisie boerdery sagte ware, outomatiseer voeding en waterstelsels en dan weer jou tegnologie implementeringsplan. Daar's 'n 3-stap aksieplan wat jy moet volg om hierdie goeders te implementeer. Weer eens, as jy belangstel om hierdie handleiding te bekom, kan jy net in die opmerkings skryf handleiding en ek sal terugkom na jou toe. Deel 3 van die handleiding is skaapproduksie en bestuur. Hoofstuk 10 is kies die regte skaapras vir jou besigheidsmodel.
Ons gaan kyk hierso na vleis versus wolproduksie, wat een is meer winsgewend. Ons gaan kyk wat is die voor- en nadele van vleis versus wolskape. Ons gaan na rasvergelykingstabelle kyk, voor- en nadele van skaaprasse. Ons gaan kyk hoe om die regte ras vir jou plaas te kies. En dan in kort jou raskeuse strategie, as 'n 3-stap aksieplan wat jy kan gaan uitvoer om te kyk of jy die regte ras het. Dan gaan ons kyk na kudde se gesondheid en siektevoorkoming. Afdeling 1 is die 5 grootste gesondheidsprobleme wat jou wins vernietig. Dan gaan ons kyk na inenting en biosekuriteit, wat is die beste praktyke. Afdeling 3, hoe om sterftesyfers te verminder en lamsukses te verhoog. In kort, jou kudde gesondheid en siektevoorkomingsplan, dan is daar weer 'n 3-stap aksieplan wat jy kan gaan volg. In hoofstuk 12 gaan ons kyk na skaapvoeding en voerstrategie, hoe om die voeromset doeltreffendheid te optimaliseer vir maksimum groei. Verstaan jou skaap se voedingsbehoefte, koste-doeltreffende voerplanne vir verskillende skaapklasse, seisonale voerstrategie om kostes te verminder, alternatiewe voerstrategie om koste te verminder. In kort, jou voerstrategie vir winsgewendheid, dan is daar weer 'n 3-stap aksieplan wat jy kan gaan implementeer om dit aan te spreek. Dan in hoofstuk 13 kyk ons na reproduksie en seleksie vir maksimum winsgewendheid, hoe om lampersentasie te verhoog en genetika te verbeter. Byvoorbeeld die regte ras te kies, selektiewe teelmetodes behou net die beste genetika, maksimeer besettingssyfers met hoë kwaliteit ramme, beste praktyke vir ooi- en rambestuur. In kort, jou teel- en voorplantingsplan of reproduksieplan, jou 3-stap aksieplan wat jy in werking kan stel om hierdie strategie te implementeer. Dan hoofstuk 14 is doeltreffende skaapboerdery, werkvloei en arbeidsbestuur. Hier gaan ons kyk hoe om 'n daaglikse werksvloei te belyn vir maksimum produktiwiteit. Hoe identifiseer jy die mees tydrowende take? Hoe implementeer jy tydbesparende doeltreffende strategieë? Wat is die beste weeklikse maandelikse takelyste vir jou mense? Dan gaan ons kyk na in kort jou plaas se werksvloei optimaliseringsplan, weer 'n 3-stap aksieplan wat jy kan implementeer om dit na die beste effek op jou plaas te hê. En dan hoofstuk 15 is infrastruktuur en toerusting, skaapboerdery opset, skure, heininge, hanteringsfasiliteite. Ons gaan kyk hierso na skure, wat is nodig versus wat is oorbodig, die beste opsies vir skaapbeheer, hanteringsfasiliteite, doeltreffende skaapbestuur. Afdeling 2 is die regte toerusting vir die werk, koste-effektiewe beleggings. En dan in kort weer jou infrastruktuur en toerustingstrategie, 3-stap aksieplan wat jy kan gaan implementeer. En dan deel 4 is die implementering en volgende stappe. Stap vir stap aksieplan vir sukses. Breek dit af wat om eers te implementeer. Stap 1, identifiseer jou grootste winsvreters. Stap 2 is die 5-fase implementeringsplan. Wat doen jy eerste, fase 2, fase 3, fase 4, fase 5. En dan hoe om jou vordering te monitor en aanpassings te maak. 'n maandelikse plaasprestasie hersiening, kwartaallikse hersiening, 'n jaarlikse besigheidshersiening. In kort, jou suksespadkaart. Jou 3-stap aksieplan, wat om te doen om hierdie suksesplan te implementeer op jou plaas. En dan hoofstuk 16 het ons net hulpbronne en nuttige instrumente vir voortgesette groei, soos beste sagteware en rekenaars en toepassings vir skaapboere. Ons het hierso waar om voortgesette opleiding en ondersteuning te kry, soos byvoorbeeld boeke en aanlyn kursusse vir skaapboere. In kort, jou voortgesette leer- en groeiplan. Jy weet, jou 3-stap aksieplan wat jy kan gaan
gaan implementeer om jou boerdery na die volgende vlak te vat en dan net vir hoofstuk 17 is finale gedagtes, bou skaapboerdery besigheid wat blywend is, wat onderskei die top 1% van die sukkelende meerderheid en die afdeling 2 is jou toewyding tot sukses, neem vandag aksie. Die harde werklikheid is, die meeste boere sal dit nie doen nie. Die meeste boere gaan nie aksie neem nie, hulle gaan nie die handleiding lees nie, hulle gaan gemotiveerd voel en dan terugkeer na hulle ou gewoontes. Maar ek glo jy is anders. Jy is hier omdat jy 'n boerdery wil bou wat volhoubaar suksesvol is, een vir jou kinders en hulle kinders. Die keuse is joune. Wil jy in die top 1% wees of net nog 'n sukkelende boer? Jou plaas se toekoms begin nou. Sukses is 'n keuse. Maak die keuse om vandag aksie te neem. Die volgende 12 maande kan die mees winsgewende, doeltreffende en lonende jaar wees wat jou boerdery nog ooit gehad het, as jy toepas wat jy geleer het. Nou gaan bou die plaas en die toekoms wat jy verdien. In die opmerkings sit net daarso handleiding en ek sal terugkom na jou toe met 'n skakel waar jy hierdie handleiding kan bekom.